Okay, ek dink jy deserve an applause. Want jy het 'n wragdag. So gekwaad, ek kon hy gesig is my frustrated het gesig van jou sien. Jy daar loop met jou masjien, al die vogel gekry het. Nou, dit kom nog nie gekry nie. Ja, jy daar stelle. Jy moet skoon maak, daar agter is nog die netjies maak ook. Ja. So dis nie net so 'n tag en 'n label nie. Die ding het 'n makers maak. Hy dis hier kan hy kry. Nou nie my fine spot nie, alright. Dis my fine. Dan nie 'n pleit nie. Nee, as dit nie 'n pleit. Ek dink ek gaan ophou jag doen. Ek gee hom al die great sites. Wel. Dan vat hy die goed van my gronde af, dit nie wil weg nie. Ja. En hy het trane af van my. Hy loop by plaas. En hy het trane. Dit is vir my. So all in all. Dit is 'n lekker dag. Dat is 45 minuten. Allemaal van en ja, ons allemaal het ietsje gekregen. Ik moet zeggen, we hebben niet dit is nou typisch quality en quantity. Ik ben met quantity, wat zeg je? Ik ben met quantity en variety. Jij bent met quality. So, ja. Dat is lekker. En jullie hebben ook wel quality. That's an awesome find, isn't it? And that's why so great it's that there is site, this is the story of the site. This completely unnamed blockhouse that now is going to be a story. Yeah. A person. This is what I'm going to do. I'm going to do a little bit of a piece of paper. Yeah. Dan was het 20 jaar lang ook een junkplaatje, los. Ja, ik hou Charlie. Red team, go. En die andere kant al vrouw het gehad, hey. Chris, ik wil net weet met een koffie koop of wat. Ja,